Goeiemôre seuns en meisies. Vandag ons te leer oor een van baie taalstruktuur in Afrikaans. Ons sal vandag oor een van baie taalstruktuur in Afrikaans leer. Ek het aandoen byvoeglike naamwoorde omdat dit is die maklikste taalstruktuur in graad 4 gekies. Byvoeglike naamwoorde is beskryfwoorde. Hulle kan beskryf 'n persoon, 'n plek en 'n ding. Al graad 4 leerders moet by die einde van die leer maak 'n sin en herken 'n byvoeglike naamwoorde in 'n sin kan. Die kat Nala is baie honger. Wie kan my 'n interessante feit oor die kat vertel? Anders dan die feit dat hy is honger, is hy swart of is hy oranje? Dink of goeie voorbeeld of wat die kat lyk soos. Dit is 'n byvoeglike naamwoord. Hier is 'n min voorbeeld. Mandy eet 'n rooi appel. Rooi is die byvoeglike naamwoorde omdat dit beskryf die appel as rooi. My bal is blou. Blou is die byvoeglike naamwoorde. Kiara is baie pragtig vandag. Pragtig is die byvoeglike naamwoorde omdat dit beskryf Kiara. Dit was 'n koud nag. Ek wil gee jou 1 minuut. Wie gaan vind die byvoeglike naamwoorde in die sin? Reg, baie goed. Dit is goud. Goud is die byvoeglike naamwoorde as dit beskryf die nag as koud. Dit is die maklikste manier te verduidelik byvoeglike naamwoorde. Dit beskryf die selfstandige woord. 'n Woord soos 'n hond is 'n selfstandige naamwoord. Hoe kan ons beskryf die hond? Dit is stout. Stout is die byvoeglike naamwoorde in die sin, omdat dit beskryf die hond. Hoop almal kry dit. Ek wil sê 'n selfstandige naamwoorde en jou moet sê 'n beskryfwoorde. Gee vir my 3 byvoeglike naamwoorde van meisie, boom en tas. Stop die video vir 2 minute en skryf jou antwoord. 'n Voorbeeld vir meisie is mooi, vir boom is groen en vir tas is pink en wit. Hier is moeilik voorbeeld. Die gawe dokter maak my gesond. Gawe is die byvoeglike omdat dit beskryf die dokter. Cape Town is baie groot. Cape Town is 'n plek, reg? Maar wat is die byvoeglike naamwoord? Dit is groot, omdat dit beskryf die selfstandige naamwoord Cape Town. Dit is 'n warm dag. Warm is die byvoeglike naamwoord. Ouma het 'n pink kar. Pink is die byvoeglike naamwoord. Ek is baie gelukkig. Gelukkig is die byvoeglike naamwoord. Ek hoop almal kry dit. Nou is die formatiewe toets. Ek wil verduidelik en daar is 'n skakel waar leerder kan doen die toets. Dit is van 30 punte. Elke vraag is van 10 punte elk. Hulle moet in die eerste vraag 5 beskryfwoorde van die eerste paragraaf vind. Hulle moet in vraag 2 die byvoeglike naamwoorde soek wat by die voorwerp, dink of persoon in die sin pas. Voorbeeld. Die vraag se vind die byvoeglike naamwoorde vir die kat van die leesbegrips. Hulle moet vul in die ontbrekende woorde. In vraag 3, dit is 'n manier toe maak die leer interessant. Die klas moet wees in groeps van 5. Een leerder moet kies 'n woord van die tas. Dit is 'n voorwerp, plek of 'n persoon. Hulle moet maak 5 sin van die woord. Een sin per leerder. Maklikste sin en elk sin moet het 'n byvoeglike naamwoorde. Elke leerder van die groep wil skryf hulle sin op hulle toetspapier. Al die leerders wil keer 10 punte as al hulle sin is regte en al het 'n byvoeglike naamwoorde. Dit is nou aan die einde van ons leer. Ek hoop Julle verstaan almal byvoeglike naamwoorde, soos dit met julle sal wees tot graad 12. Dankie.